Wat ons gaan doen is, ons is net drie mense wat in die carry gaan ry op die oomblik. Ander mense gaan later kom. Ons gaan die carry pak. So volgens wat ek kan. Ons sal 'n video wys hoe lyk dit na die tyd. Wat is die hoe dit nou lyk met stoele en goedjies in. So ons sal wys hoe lyk dit nou. Okay, so ons is nou die helfte van die man is die helfte. Basiese goed wat jy nodig het om te gaan kamp. Kan se uit moet dit. Ja, het ons in. Want die wyn is in en die koeldrank. Die wyn ja, die wyn en die koeldrank is ook al in, so dis ook belangrik. So ja, ons het al basiese goed in. As jy goeie vriende het soos ons, hoef jy ook die kos te pak, né? Want hulle bring die kos saam. So dis basies nog snacks en dan grondseile en flatbak en stoele. Dis basies wat op moet ingaan. En baie sakke in dit. So dis wat dit lyk. Kom nou om. Dis ons nou die res van die goedjies, dis daar's die ysklas, daar's nog goedjies, grondseile, tente, alles. Goedjies om seker te maak ons matrasse word te beskadig, né? Dis nou basies die drywer staan. En dan die snaakste van alles is ons het 'n derde persoon en dis hulle. So dis baie gemaklik. Niemand gaan seer kry of so, né? En dan bygesit het ons in die kar. Ons is basies klaar gepak en ja, ons gaan net verseker maak almal dis se probleme nie, maar as dit kamera probleme opgedoen. So ons kon nie die res van die naweek afneem met u. Ons het daarom 'n paar foto's gekry. Ek sal die foto's aanheg en goed agter die video aan. Maar as julle enige idees of so kan gee waar ons op reis kan gaan, sit dit asseblief in die comments onder. Ons sal daardeur kyk en julle idees en goed vat en dan hopelik in die toekoms kan ons julle reise ook vir julle doen of so, maar en dan is julle ook saam met ons op die reis, maar geniet die volgende insetsels van foto's.